Baie keer as ek na die N1 kyk, dan wonder ek wat dink die mense van ons so 'n dorpie, so in die middel van nêrens sit. Wat dink hulle van ons mense as hulle 'n bietjie uitklim, rondloop? Wat dink hulle van die dorp? En waarheen gaan hulle? Almal lyk so haastig. Waarheen is hulle op pad? Wat is almal se doel? Daai tipe van ding, maar spesifiek as ek moet dink aan die mense wat hier deurry, wonder ek wat dink hulle oor ons? Wat dink hulle van die mense van Laingsburg? Hoe klein ons is. Laingsburg is one of the smallest towns you can imagine in the middle of nowhere, but that is not the worst thing that can happen to you, because sometimes being in the middle of nowhere can give you clarity of life, man. Ander ons vir my gesê, as jy in 'n vreemde dorp kom, eerste ding wat jy moet besoek is die kerk. En die tweede ding is die bottelstoer. Daar weet jy hoe lyk die dorp. Dit is nie jou tipiese Karoo dorp nie, met sy ou geboue nie en sy romantiese, idilliese lewe nie. Ons is die N1 loop dwars deur Laingsburg, so dit is ons lewensaar en dit is wat ons anders maak as ander Karoo dorpies, maar definitief op die plaas akkommodasie gaan jy die rus en vrede vind wat jy soek in die Karoo. Laingsburg is a slow town. It's a farming community, so slow pace. There's no time here. Like literally, if you think you're just gonna get things done, think again, because everybody takes their time. Baie mense onthou vir Laingsburg as gevolg van die Laingsburg vloed. Dis die grootste ding as die mense dink aan Laingsburg. As 'n mens oor die vloed praat dan gril jy. Er het die donderdag begin te reën by ons. Maar die reën was so, nie eintlik soos ons die reën ken in die Karoo. Maar dit het gereën dat die weer opgebreek het, die weer gereën, die donderdag, die vrydag en die saterdag, die sondag, toe het ons die vloed gehad. En waar ons nou hier sit ons 2 meter onder die water. Alles was donker, dit was donker maan. Maar nou moet jy weet, as jy het gesien wat vandag gebeur het. Wat ek gesien. Mense sit op huise se dakke. Jy kan nie die persoon gaan help. Kom maar, woorde by my uit. Hoe donker is die nag. Is die maanlig. Self die geflikker van die sterre het tof. So die polisie, die army en daai mense het die maandag moet eers begin te aankom hier om te kom red wat hulle kon red, maar dit was maar net die huise, die mense was weg. 104 sê hulle van die geskiedenis wat weggespoel het. Baie van die liggame is gekry. Baie is nie gekry. Wat ons vandag nog nie weet waar is. So dat die vloed wil ek nie weer sien. Want ek sal hom nooit vergeet. As dit nou so begin te die wolke opsteek en dit begin te reën, en dan dink ek sommer om die vloed. En dan kry jy, soos hulle sê, kry jy hoendervleis. Dan wil jy nou amper nie die reën sien nie. Lei my, Here lei my, Here lei my. Lei my na die waters,
weer vrugte gee aan my Jesus op die regte tyd. Klein dorpie moet mens mekaar ondersteun want jy het net jou buurvrou en jou buurman om jou te help. En waar almal mekaar ken, is dit goed om mekaar te ondersteun want almal het mekaar se hulp nodig, maar aangesien almal mekaar ken, help hulle ook graag. Die ondersteuning wat ek kry by hierdie plaaslike mense is fantasties. Jy kan nie regtig staat maak op die toerist nie. Die toerist kom verby, hy ry jou dalk verby. En jy weet, hy gaan net na die volgende plek toe. Maar jou plaaslike mense, as jy daai verhouding met hulle opgebou het, en daai persoonlike verhouding met hulle opgebou het, as hulle hier kom en lekker gesels met hulle, dan voel hulle kom weer terug. Ek het 'n koffiewinkel hierso, en dan het ek ook garlic produkte wat ek maak en bottel en verkoop. Laingsburg se boervrouens is ongelooflike entrepreneurs. Ons vrouens moet uit die boks uit dink om 'n sukses te maak op die plaas. Laingsburg het soveel tuisgemaakte produkte wat uit Laingsburg uitkom, wat reg deur Suid-Afrika gestuur word en verkoop word. So Laingsburg het opgestaan na die vloed en veral deur sy tuisgemaakte produkte dis 'n plek om te onthou vir jy net daardie items alleen. Een ding wat ons mos in die Karoo se mense is baie vriendelik en hulle sal nie iemand wegwys. Jy gaan vir jou liewe reg help. Ek praat nou nie van 'n ou wat loop 'n loof nie, maar ons ander mense, as iemand kom en ek sal iets vra, jy gaan jou ou mooi verduidelik en vir hom wys, dit is die ding waarvan jy praat. So. Oh, the people. We are cool people. Despite of what we went through, our resilience is shown through our hospitality, I think. As ek die dop sou skilder, sal dit 'n vroulike beeld. As dit uitbeeld, 'n vrou met nuwe geboorte, 'n nuwe herlewing en so. Dit is as wat ek so vrolik. 'n Laingsburger gaan Afrikaans praat. Engels noem hulle hierso as selfverdediging. So dit is die eerste eienskap. Hy is nie 'n presensieus nie. Hy's 'n eenvoudige plat op die aarde mens met wie jy altyd oor die weg gaan kom. As ek aan 'n liedjie moet dink, ek is nou nie heeltemal seker oor al die woorde spesifiek nie, maar die liedjie Sound of Silence, daai frase kom vir my baie naby aan Laingsburg. As dit begin donker raak, dan raak dit stil. Jy kan omtrent alles hoor rondom jou. Dit is 'n stil area. Jy kan dis rustig, dis lekker, dis stil. Jy kan by jouself wees, jy kan dink. Dit is bevangen. The Karoo is wide open space, vast plains, almost desert, but so vast. And it's just beautiful. It's a vast openness of nothingness.